Hallo en baie welkom by episode 17 van Lig in Herlewing. Voel dit partykeer vir jou of jou ratte net ewe skielik begin krap? Dis asof jy wakker word en jy word net wakker aan die verkeerde kant van die bed en maak nie saak wat jy doen nie, niks kan daai slegte by verhoed nie. En niks help nie en dit voel vir jou eenvoudig of die hel net los is. Wel, die Bybel sê ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. So hier is 7 tips vir jou uit die woord uit oor wat jy daar kan gaan bid as dit vir jou voel asof die rat 'n bietjie krap. Tip nommer 1. God is altyd groter as jou omstandighede. 1 Johannes 4 vers 4 sê: "Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin omdat hy wat in julle is groter is as wat hy in die wêreld is." Tip nommer 2. Onthou, jy is 'n oorwinnaar in Jesus. Romeine 8 vers 37 tot 39 sê: "Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordighede of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie." Tip nommer 3. Onthou, ons stryd is nie altyd in die vlees nie, maar in die gees. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie. Vers 4, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Tip nommer 4. Onthou, Jesus het klaar oorwin. Johannes 16 vers 33 sê vir ons: "Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin." Tip nommer 5. Stry die goeie stryd deur geloof. 1 Timoteus 6 vers 12 sê die volgende: "Stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê." Tip nommer 6. Maak seker jy is reg aangetrek. Efesiërs 6 vers 10 tot 12 sê vir ons: "Uiteindelik my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig." Tip nommer 7. Psalm 91 vers 7 tot 9. "Al val daar 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak." Mag dit vir jou 7 tips wees vir die week. Hierdie woord het soveel keer herhaal oor die afgelope week en ek het 'n behoefte in my hart om dit met elkeen van julle te deel, want dit is vir almal van ons bedoel vir hierdie tyd. En ek wil sommer dadelik inval en daar begin praat. En dit is Matteus 25 wat gaan oor die 10 maagde in vers 1 wat sê: "Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 was dwaas. En toe die wat dwaas was hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie, maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. En middernag was daar 'n geroep: daar kom die bruidegom, gaan uit om hom tegemoet. Toe staan al daardie maagde op en hulle maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was sê aan die verstandiges: gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê: miskien sal daar nie vir ons genoeg wees nie. En vir julle nie. Maar gaan liewer na die verkopers en koop vir julle self. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof en die deur is gesluit. Later kom toe die ander maagde ook en sê: meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê: voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie.
Waak dan, omdat jy die dag en die uur nie weet waarop die Seun van die mens kom nie. Nou, hier is een verskriklike waarskuwing wat die Here vir ons gee. En ek wil bietjie uitbrei daaroor, want is so belangrik vir elkeen van ons, dat hierdie 10 maagde is al 10 mense wat rein is. En hierso, en dit is belangrik, want as jy jouself gedraai het van die wereld af, en jy stap een pad met die Here en jy het 'n verhouding met God, dan het jy een lampie, en jy het olie in jou lampie, en daar's lig vir jou. Psalm 119 vers 105 sê, U woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad. So die Here is ons lig in hierdie donker wereld. Maar ek wil vandag vir julle elkeen vra, dat jy nie een van die onverstandige maagde sal wees nie. Ek het die afgelope 2 weke die Here hard met my gepraat, want ek het gedink, my lampie is vol olie en hy was glad die vol olie nie. En ek het 'n toets gekry wat ek besef het, dat ons dink ons is gereed vir Jesus, maar ons is nie gereed vir hom nie, want alhoewel ons hom ken, alhoewel ons 'n verhouding met hom het, alhoewel ons lampies het en ons het lig en ons kan sien, moet ons olie in oorvloed hê. En wat is die olie? Die olie is jou verhouding met God. Elke een van hierdie 10 maagde het gewag vir die bruid om te kom. En ons is, vir die bruidegom om te kom. En ons is die bruid. En net soos wat ons gereed is en ons hou onsself gereed vir Jesus om terug te kom, so moet dit wees nou. En ek wil vir elkeen van julle vra, dat julle self ondersoek gaan doen oor hierdie hele ding, dat julle gaan kyk, dat julle verhouding met God op 'n plek sal kom waar dit jou heel belangrikste is. Daar is nie meer tyd om rond te neek, of tyd om ander goeders te doen, en om goed te kies bo God, maar die tyd is nou en is hier, waar ons soveel as moontlik verhouding moet bou met God. Want daar gaan 'n tyd kom, net soos wat dit hier uitgespreek is, soos wat Jesus dit hier gesê het, in die middernaguur, gaan daar 'n tyd kom, wanneer ons allemaal moet uitgaan om te ontmoet. En net die 5 wat ekstra olie saam met hulle gevat het, kon die hele pad stap tot by die bruilof. Die ander 5 het nie gemaak nie. Hulle olie het opgeraak. En die ergste van alles is, my lamp en my lig kan ek jou nie meer help nie. Want ek kan nie vir jou olie gee nie. Volgens die stuk sê dit, ons kan nie vir mekaar olie gee nie. Ek kan nie jou verhouding met God bou nie. Jy moet homself bou. En net so kan jy ook nie my verhouding met God bou nie. Ek moet dit self bou. En ek wil vir elkeen van julle sê, gaan lees Matteus 25 van vers 1 tot 13 en doen self ondersoek. Dat vra die Here om, as jy sukkel om met hom te praat, as jy sukkel om tyd te spandeer, vra om jou te help, sit tyd uit vir God, want ons lewe nou in 'n tyd waar, as jy dit nie nou gaan doen nie, wanneer dit die middernaguur kom, al 10 van hierdie maagde het geslaap, sê die woord, hulle was aan die slaap gewees, ons kan nie dan, jy kan nie dan, wanneer jy cinema bijvoorbeeld 12 uur die aand wakker word, hardloop om olie te gaan kry nie, want die plekke gaan toe wees. En ek wil regtig vandag met elkeen van julle praat oor hierdie stuk, want die Here praat baie hard met my daaroor en ek wil dit deel met julle, dat ons het elkeen, die Here gee vir ons tyd. Ons het nou tyd, die Here gee keer op keer vir ons tyd. Alles het nou al met tot 'n stilstand gekom in hierdie tyd van COVID en die hele wêreld het half in 'n nuwe vlak in beweeg. Maar ons, ek en jy wat onsself Christene noem, moet sorg dat ons ekstra olie het. En al hoe jy ekstra olie gaan kry, is as jy regtig God die prioriteit in jou lewe maak. En dit is baie belangrik. Ons hoor gister 'n getuienis van 'n tannie wat sê, wat vertel hoe sy haar dogter het getrou en hoe sy voorberei het vir hierdie troue van haar dogter en hoe die Here met haar gepraat het, dat sy besef het, hulle wag maande, hulle tel die dae af tot die troudag moet aanbreek. Hulle kry die rok, hulle hou die rok skoon, maak die rok netjies sonder dat daar krekels en goeders op is. En dis dieselfde met ons. Ons is God se bruid, ons is Jesus se bruid en ons moet onsself gereed hou elke dag vir hom as hy die dag kom. So ek wil elkeen van julle vra, ons het tyd. God gee vir ons keer op keer tyd. Hy gee vir ons tyd. Ons moet dit reg gebruik. En ek wil vir elkeen van julle vra, dat julle regtig hierdie tyd gebruik om julle verhouding met God self te bou. Sit tyd uit vir die Here. Moenie ander goeders doen nie, maar maak tyd vir God. En vra die Here om jou te help as jy sukkel daarmee. En ek wil afsluit daarmee en ek wil vir elkeen van julle vra, as ons nie die lig het nie, dan is ons in die donker. En as jy nie lig het nie, dan weet jy nie waantoe jy gaan nie en jy gaan nie kan luister waantoe om te gaan nie. 1 Timoteus 4 sê, in die laaste dae
gaan daar baie valse leraars wees en hulle in mense gaan verleidende geeste aanhang van duivels. En ek wil vandag, dis 'n waarskuwing, maar ek wil vandag vir elkeen vra. Ons gaan nou in 'n tyd in waar ons moet luister vir die gees van God, vir die Heilige Gees stem. Anders gaan ons verkeerd hoor en ons gaan die verkeerde pad stap. En al hoe ons in die lig kan bly is wanneer ons lampies vol olie is. So ek wil afsluit daarmee en ek wil van elkeen van julle vra om vas te hou aan die Here. En ek wil sommer terwyl ons praat, is my gebed dat jy 'n honger en 'n dors van na geregtigheid sal kry. 'N honger en 'n dors vir die Here vir hierdie tyd. Laat ons so sal ingaan en inbeweeg in hom in dat niks anders vir jou meer saak maak nie. Die woord sê ons moenie die dinge hier bedink nie, maar die dinge daarbo. Ons moenie vir jou skatte bymekaar maak waar mot en roes kan inkom op die aarde nie. Maar maak vir jou hemelse skatte bymekaar. Jy is geroep vir hierdie tyd. Jy is beplan om in hierdie tyd gebore te gewees het sodat jy in hierdie tyd kan lewe van die bestaan van die aarde. En God maak jy 'n fout nie. So ek wil elkeen van julle vra om asseblief bou jou verhouding met God terwyl jy tyd het. Maak klaar met wat verkeerd is. Moenie aanhou met die goed wat jy weet is nie reg nie. En stop met wat die Here vir jou wys is nie reg nie. Want ek het agtergekom in afgelope tyd met myself. Die Here wys vir ons keer op keer wat doen ons verkeerd. Maar as ons nie gaan luister nie, dan gaan ons lampies nie vol olie maak nie. En ons sal dit nie maak aan die einde van die dag nie. Maar as jy op die Here vertrou en jy bou 'n verhouding, dan sal jy genoeg olie hê en jy sal kan aanhou die pad stap en al raak dit middernag uur, gaan jy nog steeds lig hê want God gaan met jou wees. So ek wil afsluit en vir elkeen vir julle sê, hou moed en bou verhouding met God. Ek wil sommer net 'n gebed doen vir elkeen ook wat kyk. Ek gaan net so staan en bid. Vader, ek dank U Here dat ons hierdie woord het wat U vir ons gegee het, dat U vir ons gesê het, Here, iets presies vir ons verduidelik wat ons moet doen, Here. En ek wil bid vir elkeen wat hier luister en familie wat ook agter die kamera staan en vir myself ook, Here, en vra dat U ons op die plek sal sit waar ons moet wees, Here. Laat ons lampies sal vol olie raak en laat ons ekstra olie bymekaar sal maak. Ek wil bid dat die tyd wat ons met U spandeer, Here, laat dit regtig waar binnekamer tyd sal wees waar ons so diep in U teenwoordigheid inbeweeg, Here. Ek praat nie van godsdienst nie, maar ek wil bid, Here, dat U elke persoon diep sal aanraak wat nou hier luister, Here. Laat U weer 'n sagtheid en 'n liefde in hulle harte sal sit, Here, en 'n honger vir U, Here. Ek wil bid dat U ook sal wys, Here, dit wat tussen ons en U staan, dit wat verhoed, Here, dit wat blok, dit wat 'n struikelblok is in ons pad en dit wat die lig uitblus in ons, wil ek vra dat U in elkeen se hart wat nou kyk, dit sal opbring sodat hulle kan sien, Here, en kan verstaan. En ek wil vra, Here, dat U ons sal vergewe ook vir opsetlike sondes en goed wat ons toelaat, wat ons doen, wat ons nie altyd besef is verkeerd nie, Here. En ek wil bid dat die vuur van die Heilige Gees oor elkeen sal kom en dat U weer ons sal ignite, Here. Laat U ons weer vuur onder ons sal sit om weer brandend vir U te wees. Ek wil ook bid vir boldness en vrymoedigheid oor elke persoon wat luister, dat hulle sal opstaan in hierdie tyd, Here, en dat ons nie sal gaan lê nie, Here, maar dat ons sal uitstaan vir hierdie tyd. In Jesus naam bid ek dit. Amen. God het 'n definitiewe plan en doel vir jou lewe. Moenie dat slegte omstandighede of jou verlede jou ontneem van hierdie doel nie. Kom asseblief 'n berading hier by Ligpunt Gemeente. Maak sommer vandag nog 'n afspraak. Hier is 'n hele span beraders wat jou baie graag wil bystaan. Groet weer almal in die naam van Jesus Christus en dis weer eens 'n geseënde tyd wat ons saam kan wees. En dankie vir jou wat moeite doen om nie net aan die woord te luister nie, maar ook werklik waar dit weer aan te stuur en hierdie woord te vat as jou eie en bemoedig te word
in die naam van Jesus Christus. Weer is so belangrijk dat ek jy so moet besef, dat die evangelie moet uitgaan in hierdie tyd. Bemoediging moet uitgaan in hierdie tyd. Daar is soveel negativiteit. En hierdie negatieve propaganda en woorde raak soos 'n ashoop. Dit raak vervuil. En ons het keuses. Wil ons dit neem in ons lewe? Wil ek skoon wees, suiwer wees in my? Of wil ek op ashoop gaan sit? Ashoop is een ding wat stink. Is een ding wat alles wat verlore, verlate is en weggegooi word, lee op ashoop. En daar moet ek en jy onthou, ek en jy het 'n keuse in die lewe. Sit is op ashoop en treur, sien nie meer 'n toekoms nie, sien nie 'n lewe nie, sien nie uitkomste nie, of leef ek en jy waarlik in God? Nou kom ons bid hier saam, ek is sommer net opgewonde, kind van God, die Here is besig om herlewing in ons lewens terug te bring. Dit is soos 'n briesie wat deur ons land gaan. Daar is soveel mense wat daardie briesie, daardie grootheid van God ervaar en beleef. Kom ons bid saam. Here, ons kom in U naam. En dit is net wonderlik. Terwyl die wind so waai in, Here, ek sien hoe Mila baie moeite doen om die tegnologie en die opnames en alles, moet sy die wind in berekening bring, die natuur, wat U nou gee in hierdie tyd. En dit gaan oor die tyd, tyd waarin ons lewe. Dit gaan oor die berekening in ons harte, in ons menswees, om in plek te kom, te wees waar U wil hê, ons moet wees. Ek dank U daarvoor, Vader God, vir die grootheid, en dat U, Here, ons reeds vooruit gaan, en elkeen wat luister na hierdie boodskap vandag, iets hieruit gaan vat, gaan neem, en het weer vir ander gaan gee, sê, hier is vir jou een stukkie brood om te deel. Die getuienisse, die baie moeite en mooi wat gedoen word in hierdie hele program, dank is hiervoor, en hulle wat betrokke is hierby, in Jesus naam. Amen. Weet wat so wonderlik is, is die tyd van ons lewe, dat God het jou gekies vir hierdie tyd. En die Here is besig om ons heeltyd te bemoedig. Hy gee vir ons heeltyd, onthou hy sê in die einde van die dag sal die dag verkort word, en daar is soveel mooi daardeur ook wat hy gee, want hy dink aan sy kinders, hy dink aan jou. Hy dink aan jou wat baie keer sit, en vir jouself sê, jes, dis chaos daar buitenkant, maar is moeilik, gaan ek het maak? Hoe lyk die toekoms? Jy weet, die matrikulante skryf, hulle is nou besig met hulle eindeksamen. Hoe sien hulle in hulle pa en ma in die ouerse huis, die vrug? Want daar die vrug bepaal of hulle kan uitsien na die toekoms. Sien hulle toekoms in die land? Hulle kyk nie na wat buiten hulle huise aangaan nie, hulle kyk wat binnen in die huis aangaan. En dit is wat maak of jy uitsien na die lewe of nie. Ons moet kyk wat in Godse huis aangaan. Wat God vir ons gee. Hoe lyk dit? Hoe lyk ons lewe? Waarna sien ons uit of nie? Kyk wat sê die Here. As die Here gepraat het, het dat die Here gepraat. En die Here sê, maar vir Sion kom hy as verlosser. En vir die wat in Jakob hulle bekeer van hulle oortredinge spreek die Here. Wat my aangaan, dit is my verbond met hulle, sê die Here. My gees wat op jou is en my woorde wat ek in jou mond gelê het, sal uit jou mond nie wyk nie. En ook die uit jou mond en jou kroos en uit die mond van jou kroos, en jou kroos, sê die Here, van nou af tot in alle ewigheid. Met ander woorde vir jou, en vir jou nageslag, en vir jou kinders, en hulle kinders is daar toekoms, solank as wat Jesus, hy weer om te kom, wat Vader om nog nie stuur nie, is daar toekoms. Hoe lyk dit aan Christenskap? Baie keer dan slaan dinge ons hart, en dis net moeilik, en die omstandighede is net moeilik, en dan wil ek jy opgee, en dan sê, nee, weet jy wat, ek sien die kans vir dit nie, vandat ek een Christen is, ek hoor dit baie, gaan dit moeilik met my. Kind van God, dit gaan juist nie moeilik met jou nie, God vertrou jou net meer. Hy vertrou jou moeiliker omstandighede, dat jy in beheer kan kom daarvan. Weer, daar is twee gevalle in die woord, wat vir my so wonderlik is, dis die woord aangenaam, dis eindelijk so lekker. Iemand volgend van gesê het, dis soos jening op die tong, dis eindelijk so lekker, dis een laafnis. En luister mooi.
Ons kyk na Petrus, hy stap hierdie pad in die evangelie, wonderwerke gebeur, groot dinge gebeur, die Here haal hom uit tronk uit, wanneer hy hom wil doodmaak, die Here gee een wonderwerk op die ander, maar deur hierdie hele pad, wat Petrus gestap het, het hy nie een keer gaan skryf en gesê, ek het nou hoofpijn gehad, ek het my voet gestamp, jees, dit was koud geweest, ek het zwaar gekry, my omstandighede was moeilik, as het honger gelei met tye, ja, as het met die klomp harde koppe te doen gehad, wat laart in die vir Here wil gee nie, ons was onder vervolging, nee, hy het die evangelie van Christus verkondig, lewe op lewe op lewe, en hy het uitgesien na hierdie lewe, wat die Here gegee het, en hy het dit nie vir homself gehou nie, hy het dit vir ander gegee, hy sit op die einde, sit in die tronk, in Rome, hy sit in die tronk, en hy is basis een ou man, hy het sy pad geloop, hy het volhard, hy het baie opgewek, wat die evangelie verder kan verkondig, wat sal aangaan, en 2000 jaar verder aangaan, en die 7 gemeentes is in Asië gestig, hulle is gereed, dit is die uitbreiding van die evangelie oor die wêreld, hy sit in die tronk, Petrus het nie gaan aftree nie, hy het nie na ouwe huis toe gaan, of uittree aan die tyd gehad, wat hy rustig sy laaste dag kon, saam met sy gesin, of sy familie, of saam met vriende kon spandeer nie, maar hy die evangelie tot op die einde verkondig, hy sit in die tronk, en dan lees mense buiten bybelse boeke, hoe hy daar binnen sit, en terwyl hy daar binnen sit, het hy nog joy in hom, en hy bid basis, sê, Here, wat kan ek nog vir jy doen? Nog net een siel lere. Nog net een siel lere. Dit is die gesindheid. Dit is die van een zware kry nie. En die Heilige Geest kom en sê van Petrus, morgen word jy gekruisig. Morgen sterf jy. Hy het nie gehuil daaroor nie. Inteendeel, die dood is vir my aanwins. Wat doen hy? Hy, op die einde, is hy nog altyd besig om die evangelie te verkondig aan die wag wat oor hom aangestel is. Enjoy. Hierdie wag bring later sy vrou ook, om haar te doop, in die tronk, kind van God, en dan verder vat hierdie wagte om, die volgende oomblik moet hulle vir hom vertel, Petrus, ons het slechte nuus vir jou, morgen word jy gekruisig, morgen word jy doodgemaak, maar voordat hulle kan sê, wow, ek weet van morgen, maar nie bekommerd wees nie, die Heilige Gees het klaar met my gepraat, maar ek het net een versoek, kruisig my onderste boe, nie soos die Messias, regop nie, want ek is nie waardig, om soos hy gekruisig te word nie. Hieruit het ek iets baie dier saam geleer, kwaliteit, moet nie klaar, moet nie moun oor die omstandighede nie, sien die joy, sien die uitkomste, die Here sê mos, daar is uitkomste, as die uitkomste is daar lewe, solank as wat ek asemhaal is daar lewe, en die grootste deel lewe is, die evangelie van Christus, wat in waarheid uitgaan, my leefwyse, jou leefwyse, moet van so hard wees, nie net vir die preekstoel nie, maar waar jy lewe, wat jy doen, dat ander tot bekering kom, ander Jesus Christus in waarheid in jou sien, dat ander kan uitsien, dat jy Jesus uitlewe, met ander woorde, die grootheid van God, daar is altyd joy daan, daar is altyd rede, want die Here het joy in jou hart geplaas, die oomblik, toe hy in jou kom lewe het, is die koninkryk in jou, jy is nie nou meer een slaaf nie. Nou, David was deur geweldig baie aanslaa, dis die tweede persoon, net in kort, ek weet my tyd hardloop uit, maar net in kort vinnig, vir jy sê, David het soveel aanslaa gehad, jy weet, David was een skaapwachter, hy het nooit geweet, hy gaan een koning word nie, en een oomblik vat God om, en draai hom om en salf hom, dat salf hom as een jong seun, wat nog uit die skaapkraal uitkom, wat nou uit die veld uitkom, wat nie eens daar vir die onderhoud was nie, wat nie eens kon gaan bad, en hom so mooi aantrek, en by die maaltijd saam met sy broers kon sit nie, hy het nie die wereldse deelname van voorspoed en sukses gedeel, om by die punt te kom as koning nie, hy was een skaapwachter, nou vandag wil ek vir jou sê, jy voel baie keer as een skaapwachter, jy voel niks, jy voel, jy is niks, jy voel, daar is nie vir jou hoop nie, jy is nie tussen die edel en die adel van die lewe en omstandighede, situasies nie, maar God het een plan vir jou, een woord van God draai jou lewe om, so wat sê dit vir jou, jy moet joy ten alle tye hê, behou die joy van die Here en staan sterk in God, vertrou die Here, want God is waarlik met jou, jy sal die geseene van God genoem word, jy het rede, om vandag iemand te bel, en net te sê, hou goeie moed, God is met jou, en vir hom te bid, of haar te bid, jy het rede, om vandag, alles wat probleme is, vir die Here te gee, en die oorwinning te vat, en op te staan, te sê, God is my lewe, God is my alles, kom ons bid saam.
Vader, ik dank u voor die liefde, voor die guns, voor die genade. En ik dank u dat u nou die joy, voorspoed en guns, liefde en leven, en ons levensplaas, zodat ons kan weet, u is waarlijk met ons. Heere, elkeen wat moedeloos is, vat nieuwe moed. Elkeen wat in een gat zit, klim daar uit en kom in die licht van Christus. Elkeen wat opgegeet, vat nieuwe kracht en moed en gee nie meer op nie. En elkeen wat u woord bestudeer en bid, klop, Heere, en ek weet, u sal vir hulle oopmaak. Die Seun van die Heere met elkeen tot eer van God. Amen.